toe ons daai liedjie gesing het, my hart, my siel, my lewe behoort aan U. I saw the Father standing with arms open wide, and He called us in. He says, come. It doesn't matter where you are in your relationship with me. It doesn't matter how many blocks you can tick that I have achieved, that I have done right. It doesn't matter how much you have or don't have. Nothing matters. Nothing matters where you think you are or not good enough to have a relationship with me. I invite you this morning. I invite you this morning. My arms are open wide and I say, come. Come, let me give you identity. Let me give you everything you lack. Because I'm your provider, I'm your Father. And I want to give to you. Please, my child, don't look to the world. Don't look to even other people. You're so unique. I have created you so uniquely. You are exactly who I want you to be. Nothing more and nothing less. Come. Please come. My arms are open wide. Please come. Net daar waar jy sit, hou net die oë gesluit vir 'n oomblik. Hoor vanoggend dit wat die Here sê, hy sê kom net soos wat jy is. Weet dat jy jou liefhet net soos wat jy is. Dan voel jy ook hoe gebroken vanoggend. Voel jy hoe stikkend vanoggend. Of voel jy hoe swak, negatief of sleg oor jouself as hy kom. Dankie, Here. Amen. Vader, dankie dat ons kan kom net soos wat ons is. En dat U ons onvoorwaardelik liefhet. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Amen. Vra verskoon my as ek nog 'n bietjie sit. Ek het nog 'n kuitspier geskeur deur die vakansie ook. So hy is nog nie reg nie, so ek loop nog hinkepink en staan ook nog skeef. Ons sal aan die einde van die diens net die afkondigings met die deel en dit wat gaan aan die kursusse wat gaan begin en afskop in hierdie kwartaal. Meeste van dit is op die blaadjie. Ek wil volgens net 'n woord met die deel. Nie eintlik 'n preek en ek het 'n paar gedagtes en ek het eintlik 'n paar vrae wat ek eintlik by u wil laat vanoggend en ek wil bid dat ek jou uitdaag om eintlik hierdie hele week daaroor te gaan sit en dink. Wat ek jou ook wil vra is as die Here vir u 'n woord gegee het of skrif gegee het aangaande hierdie jaar of 'n profetiese woord, wil ek vra dat jy dit asseblief vir ons sal bring. Monica gaan dit vir ons als net saam sit en saamstel en dan wil ons dit deurgee vir julle in die volgende paar weke. Dat julle net hoor en weet wat is op die Here se hart. En dit is nie alles wat daar is nie, maar dit wat die Here regtig wil kom sê en dat u sal bemoedig en dat ons sal aandag neem van dit wat die Here met ons wil kom praat en met ons wil kom deel. Maar dit wat ek vanoggend met u wil deel is so belangrik
as 'n basis vir dit wat ons met ons lewens implementeer vir hierdie jaar wat gaan voorlê. Nou, ek weet nie wie van julle dit al beleef nie, is dalk net ek in my kop wat soms deur mekaar is wat dit dalk beleef, maar het jy al beleef dat as jy byvoorbeeld iets soek, byvoorbeeld jy soek bottel konfyt, en jy gaan soek om daar in die kruidenierskas, en dan jy baie keer het jy 'n prentjie in jou gedagtes van hoe jy dink daai bottel konfyt het gelyk. So jy, soos wat jy dink of kan onthou, het die ding 'n groen deksel gehad en hy het so 'n geel label gehad. En so geel plakker op hom en daar het op hom gestaan vye konfyt. So dis die prentjie wat jy het. Nou begin jy te soek binne in daai kruidenierskas. En jy skuif die goed, jy pak die goed rond en jy skuif alles daar binnekant rond, maar jy kry alles behalwe daai botteltjie met die groen deksel en die geel plakkertjie. En dan gewoonlik sal dit gebeur, dan sal Amanda vir my sê, waar het jy die... Okay. Dan sê ek gewoonlik sê, waar het jy daai botteltjie gesit? Jy het gesê die ding staan in die kas, dan tipies vrou sal sy sê, maak oop jou hoë, hy is in die kas. Dan sê jy, dan antwoord ek baie keer, dan sê ek van man sê, man, ek het daai hele kas omtrent oorgepak en reggepak. Daar is nie 'n botteltjie met 'n groen deksel nie. Daar is nie vye konfyt daar nie. En dan wat doen vrou lief? Dan stap sy na die kas toe, dan sê sy, wat is daai? Dit is die bottel vye konfyt, maar hy het nou net nie 'n groen deksel nie. Hy het dalk 'n wit deksel. Maar daar staan met sulke groot, dik, vet letters, vye. Maar jy sien, ek het 'n prentjie gehad in my gedagtes van, dis hoe daai bottle jam veronderstel is om te lyk. En dan soek ek, dan kyk ek, maar dan sien ek nie, hy's daar voor my. Maar ek sien hom nie raak nie. En soveel keer in die lewe gebeur dit, dat ons het 'n prentjie van 'n ding, of ons sien iets. Maar is dit werklik hoe die ding veronderstel is om te lyk? Want net soos wat ek gesoek het vir daai botteltjie konfyt, hy's daar, maar ek sien hom nie. Maar ek vanoggend vra, maar wat is jou prentjie vanoggend van God? Wat is die beeld wat jy het in jou gedagtes van hom? Wat sien jy? Wat dink jy aan? As ek jou vanoggend moet vra, hoe sien jy vanoggend die Here? Hoe sien jy vanoggend God? Wat is hy vir jou? Wat beteken hy vir jou? Hoe lyk hy vir jou? Soos ek gesê het, ons kan baie keer kyk na 'n ding ook, en dan kan 'n klomp mense kyk na dieselfde ding, en dalk nie dieselfde ding raak sien nie. Dan gooi net vir ons daai eerste foto. Wat sien julle daai prentjie? Kyk mooi na die prentjie, wat sien jy? Jy sien hè? Sorry? Sien 'n jong vrou se gesig. Wat sien iemand anderster? Wie sien iemand wat 'n saksofoon speel? Wie sien 'n vrou se gesig? Kyk mooi. Sien julle die vrou se gesig? Wie sien nou die vrou se gesig? Wie sien nog nie die vrou se gesig nie? Hulle doen oogtoetse hierso. Maar kyk mooi. As jy mooi moet sien, sê hulle sien, daar's haar, as jy na haar kyk, haar regter oog is daar aan die regterkant in die wit. Links is haar hare. Daar by die saksofoon is eintlik haar neus en haar mond. Sien julle nou die vrou? Dis dieselfde prentjie. Ouderdom is maar pes so. As jy net aanhou kyk, jy sal nou net die vrou se gesig kyk. Selfe prentjie. En 'n klomp van ons wat hier sit vandag, sien nie dieselfde ding nie. Ja, ek weet, dis nou kunstig werk wat nou gemaak is om 'n beeld te gooi, maar selfe prentjie, sien iets anders.
Daarom wil ek jou weer vra vanoggend, as jy moet dink vir 'n oomblik, wie is God vir jou? Hoe sien jy hom werklik vanoggend? En dan kom die vraag, is dit wat ek sien en dink reg? Is dit wie hy werklik is? En baie keer sê ons dinge, as jy vir iemand moet vra en sê, wat dink jy en hoe lyk God vir jou? Wat dink jy van hom en wat is jou prentjie van hom? Dan sal baie mense skielik godsdienstig geraak en ons sal sê, dis my prentjie van hom, maar glo ek regtig dit wat ek sien? Glo ek, is ek oortuig regtig in my hart en in my gees, dat dit wat ek van hom sien, dis wat ek regtig glo, dis wie ek regtig oortuig is wie hy is. Want ek wil weer sê mense, dit is so belangrik in hierdie begin van hierdie nuwe jaar. Hebreërs 11 vers 6, 'n bekende skrifgedeelte wat hy sê, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. So sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Maar hy sê ons moet glo dat hy is. Wat is hy vir? As ek glo hy is, wat glo ek is hy vanoggend? Ek wil dalk net so 'n paar mense vra. Om net vinnig te sê, hoe sien jy God? Wat is hy vir jou? Is hy aan hierdie mic? Right, wat sê vir jou? An unconditional lover. Onvoorwaardelike, soos iemand wat jy onvoorwaardelik lief het. Praat. Wat ek klein was, hy vir my altyd die mooi mannetjie met die groot baard, maar dink vir nou is ek soos half familie en goeders, is dit soos half God word vir my uitgestraal deur mense rondom wie ek sit. Okay. 'n pa wat lief is vir my. Pa wat lief is vir my. Nog iemand? Wie wil nog iets sê? Ag kom ons skaap man, jy is nie skaap nie. Skaam en teruggetrokke, nie so pastoor. Dis 'n pa wat my nooit sal in die steek laat, nooit verlaat nie, maar onverwaar. Nooit verlaat nie, nooit nie steek laat, onvoorwaardelik lief het. Hy is my vader, hy is my voorsiening. En die woord sê ek is, so hy is wat ons wil hê hy moet wees. Mooi. Nog iemand iets sê? Nog so een of twee. Daar's. Hy is ons verlosser en ons redder. Yes, wat nog? Nog iemand? Kom maar Tim. Op hierdie stadium in my lewe is hy besig om, het ek al die vorms wat ek gehad het weggegooi, sodat ek van vooraf kan sien nuwe fasette van my. Awesome. Laaste een. Kom sê. God is vir ons alles. Anders sou ons nie kon lewe op die aarde. Amen. So elkeen van ons het so 'n prentjie van hom. Ons het so 'n beeld van wie ons dink hy is en wat hy is. En soos ek gesê het, ek wil weer vra, glo jy regtig dit wat jy gesê het? Die wat nou gesê het, 'n klomp dinge genoem het, glo jy dit regtig? So ons oortuig daarvan. Ou met die naam van Tozer het die volgende gesê, what we think about God is the most important thing about us. What we think about God is the most important thing about us. Want hoekom? Want jy sien, as ek 'n prentjie het van God, as dit is hoe ek hom sien, dan gaan ek glo, dis ook wat hy doen. So as ek regtig in my hart glo, as die God wat my liefhet,
Hy is die God wat genadig is. Hy is die God wat voorsien. Dan gaan ek glo, hy het my lief. Hy gee liefde. Hy gee my genade. Hy voorsien regtig. Maar jy sien, as ek eintlik in my hart eintlik oortuig is en ek het eintlik 'n belewenis en ek sien God, hy's iemand wat wetties is. Hy's iemand wat kwaai is. Hy's iemand wat dis soos 'n pa wat 'n kwaai pa wat rondloop met 'n lat en hy wil my die heeltyd pak gee. Hy soek foute in my lewe. As dit is wat ek gaan sien, dan is dit wat ek glo, hy gaan doen ook. En daarom gaan ek hom beleef as iemand wat kwaai is. Ontoeganklik is. En dan is die hartseer, ons kom nie in hy intieme verhouding met hom nie. Want hoekom? Ek kyk na hom deur hierdie lens. Ek kyk na hom deur hierdie bril en dis die persepsie wat ek het van hom. Maar die hartseer is ook, persepsies kan blinders word. En ek wil vanoggend vir jou vra, sit jy nie dalk vanoggend met 'n persepsie wat 'n blinder geword het en dit maak dat ek 'n verkeerde beeld van hom het, 'n verkeerde prentjie van hom het. En daarom, wanneer ons sê, God genees, dan sê ons, ja, ek weet, die Bybel sê, hy genees. Maar omdat ek eintlik sit met hierdie ding in my hart, wat ek regtig glo is, maar as ek nie als reg doen nie, dan gaan hy my nie genees nie. Want dis die persepsie wat ek het. Hy's 'n wettiese God. Hy het wette, hy het reëls, en jy moet leef volgens daai wette en daai reëls, en as jy nie volgens daai wette en reëls leef nie, gaan hy nie vir jou gee en voorsien nie. En daarom word dit nou amper frustrerend, en voel vir jou, maar Here, jy sê die woord voorsien, maar ek sien nie die voorsiening nie. Here, die woord sê, ons hoor, U maak gesond. Maar Here, hoekom beleef ek nie U gesond maak? Nou ek vra volgende, as jy op daai plek is, wat jy die vraag vra, dan wil ek weer vra, wat glo jy regtig dan van hom? Is hy regtig, sien jy hom regtig, as die God wat my liefhet, onvoorwaardelik? Of sit jy eintlik met 'n ding in jou hart, en jy het 'n ding begin glo, en daar sit 'n ding wat jy sê, hy het my lief, maar eintlik voorwaardelik. Hoe kan ons regtig agterkom wat ons van God dink? Sit vir ons daai tweede slide net op. What we do with what we have reveals our view of God. Wat ons doen met wat ons het, openbaar ook ons siening van God. Wat doen jy met wat jy het? En ek sê dit daarso, want ek wil hê ons moet kom by 'n verhaal, bekende gedeelte in die woord, Matteus 25. En ek dink hierdie gedeelte, Matteus 25 vanaf vers 14, is een van die gedeeltes in die woord, is een van die gelykenisse, dink ek, wat seker die meeste in kerke kan misbruik word, verdraai word en totaal verkeerd toegepas word. En die gelykenis daar in Matteus 25 is die gelykenis van die talente. En ek gaan nie die hele gedeelte lees nie, dis 'n redelike lang gedeelte, maar ek gaan net kortliks vertel, my storie vertel rondom dit. Ons ken die verhaal van, eintlik, en ons moet, as ons hierdie ding wil reg verstaan, moet ons eintlik gaan kyk na die hele konteks. Jy moet daai gelykenis sien in die konteks van al die gelykenisse wat vertel is. En dit begin eintlik hier by hoofstuk 24 vanaf vers 3. Dan lees jy, Jesus het saam met sy disippels alleen weggegaan na die Olyfberg toe. En hier sit Jesus met sy disippels op die Olyfberg, en hulle praat met mekaar. En hulle moet weet, en dit is net voor sy kruisiging. En die disippels vra vir Jesus, en hulle sê vir hom,
wanneer gaan u terugkom? Hoe gaan ons weet? En hy praat eintlik van die eindtye. En al die gelykenisse wat hy daar vertel het, het gegaan rondom die eindtye. Dit wat aan die einde sou gebeur. En dan vra hulle en op 'n stadium dan praat Jesus en hy antwoord en hy vertel hulle in al die gelykenisse wat op die eindtyd gaan gebeur. Vervolging wat gaan kom, die tempel wat afgebreek word, allerlei dinge wat hy vir hulle vertel. En dan vertel hulle en hy sê, hulle sal kan sien aan die tekens van die tye wanneer sy wederkoms gaan plaasvind. En dan vertel hy in vers 25, hoofstuk 25 vers 1, dan begin hy en hy vertel die gelykenis van die 10 maagde. 5 wyses, 5 wat onwys is. En dan kom hy by die gelykenis van die talente. En hy sê in die koninkryk van die Here sal wees soos 'n koning, ryk man wat weggaan, en hy roep 3 van sy diensknegte. En hy gee aan die een 5 talente, aan die een 2 talente, en aan die ander 1 talent. En hy sê, en hy het vir 'n lang tyd weggegaan, maar hy gaan weer terugkom. Nou rondom dalk net te weet, ons dink baie keer 'n talent was dalk net 'n klein bedrag geld. Maar mense, 'n talent was 'n enorme bedrag geld. 'n Talent was, kan nie presies bepaal word nie, want ons weet nie presies, hulle weet nie presies wat die eenhede en hoeveel hy werklik werd was nie, maar 1 talent was omtrent 6000 pennings. In Engels praat hulle van denari. So dit was omtrent 6000 pennings. Nou 'n gewone arbeider het 1 penning per dag verdien. So as jy dit moet gaan kyk en uitwerk, as 'n talent 6000 pennings was, dan is dit amper 20 jaar se salaris. So dis 20 jaar se verdienste was 1 talent. So hy gee vir die een ou 5 talente. Dis amper 100 jaar se werk, se salaris, wat hy vir die een ou gee. Vir die ander 2 talente, en selfs die ou wat 1 talent ontvang het, het nie 'n klein bedragie ontvang nie, hy het 20 jaar se salaris ontvang. En hy gee dit vir, maar jy sien, dit gaan nie oor die geld nie. En dis die hartseer, soveel keer, dan vat 'n mens daai gelykenis, en dit word deurgetrek, en ons lees meer in die gedeelte, as wat ons uit die gedeelte uitlees. En soveel keer in kerke en omgewing, dan fokus ons op die geld. En hoe ons moet woeker met die geld, en hoe jy moet werk met die geld, en eers in ons kapitalistiese stelsel, en so dat ons is dan goeie teksvers om kapitalisme te bevorder, en ons verbruikersmentaliteit, en dis 'n goeie teksvers om daar aan te pas, maar dis nie waaroor dit eintlik gaan nie. Waaroor die gedeelte gaan, is die koning wat sê, ek gaan weggaan, maar ek gaan weer terugkom. Wat hy vanoggend vir ons wil sê, kerk, die koning gaan weer terugkom. Wanneer? Ek weet nie. Gaan daar 'n wegraping wees of nie 'n wegraping? Ek weet nie. Maar die belangrikste is nie vanoggend, gaan daar 'n wegraping wees of nie 'n wegraping nie, of al hierdie goeters nie. Die belangrike ding is, hy gaan weer terugkom. En wat hy eintlik wil sê is, wat doen jy in die tyd wat jy wag vir sy wederkoms? Waarmee is jy besig terwyl jy wag vir hom om terug te kom? Wat maak jy met wat hy vir jou gegee het in daai tyd? En as ons dit sien daar, so ek sê, wat ons doen met wat ons het, openbaar ons siening van God. Die een dienskneg 5 talente ontvang. Wat het hy gemaak met sy 5 talente?
Hy het dit verdubbel. Wat het die ou met die 2 talente gemaak? Verdubbel. So met ander woorde, hulle het gewerk met dit wat aan hulle toevertrou is. En wat gebeur in die gelykenis? Toe kom die koning weer terug. Wat julle moet sien, is wat ek wil hê julle moet sien, 3 diensknegte. Al 3 diensknegte dien dieselfde meester. Al 3 diensknegte het soortgelyke ervarings. Een ontvang 5 talente, een 2, een 1 talent. Dit gaan nie oor die hoeveelheid nie, dit gaan daaroor, God het hulle met enorme, wat's resources? Resources. Hulpmiddels. So hy vertrou hulle toe met hierdie groot rykdom, hulpmiddels. So hy voorsien aan elkeen hierdie enorme klomp geld. Maar die 3 sien en beleef God anderster. Selfe meester, selfe ervarings, werk in dieselfde plek. Hulle doen nie dit wat hulle doen, openbaar wat werklik hulle siening van God was. Toe die koning terugkom, roep hy, die een met die 5 talente kom en hy sê, meester, dit net vir die lees, hoor wat sê hy. En na lang tyd het die heer van daardie diensknegte gekom en met hulle afgereken. En die een wat die 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente en sê, meneer, 5 talente het u aan my toevertrou. Hier het ek 5 ander talente daarby verdien. As jy dit gaan lees in die oorspronklike taal, dan lees hy en dan sê hy eintlik, meester, iets vir my hierdie 5 talente gegee. Maar kyk, aanskou. Die Engelse vertaling sê, behold. Aanskou, Here, kyk en sien. Daar's 'n opgewondenheid in hierdie diensknegt se hart. Hy sê, kyk Here, ek het nog 5 talente verdien. En ons weet, die koning sê, mooi so, goeie en getroue. En hy sê, die Heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue diensknegt. Oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer. Met ander woorde, hy sê, die koning was so bly, saam met sy diensknegt. Dieselfde gebeur met die ou met die 2 talente. Maar nou, hier kom die ou met die 1 talent. Vers 24, die een wat die 1 talent ontvang het, kom ook en sê, meneer, ek het u geken. Kyk dadelik hoe spring hy weg. Hy begin dadelik met selfregverdiging. Die ander se fokus is op die koning, op die meester. Daar's 'n opgewondenheid. Hierdie ou is op homself gefokus. Ek het u geken dat u 'n harde man is wat maai waar u nie gesaai het nie en bymekaar maak waar u nie uitgestrooi het nie. Omdat ek bang was, het ek gegaan en die talent in die grond weggesteek. Hier het u wat aan u behoort. 3 diensknegte. 2 sien anders as een van hulle. Jy sien die ou met die 1 talent. Ek weet nie wat was sy belewenis nie, ek weet nie wat het hy gedink nie. Ons kan spekuleer, maar een ding is 'n feit. Hy het nie die meester werklik geken nie. En mense, vrees in jou binneste maak dat jy nie in 'n intieme verhouding met God kan staan nie. Hierdie diensknegt het vrees in sy binneste gehad. Die ander 2 diensknegte sien nie die meester op dieselfde wyse nie. En daarom wil ek jou weer vra vanoggend, aan die begin van hierdie jaar, ek weet nie wat lê in hierdie jaar, ek weet nie wat gaan gebeur in hierdie jaar.
Kan die Here hierdie jaar terugkom? Dalk, ek weet nie. Ek twyfel. Want daar is nog baie werk wat daar buite moet gebeur. Maar hy het gesê, hy gaan kom soos 'n dief in die nag. Ek het hom amper nou weer, ek het hom amper ontmoet. 4 weke terug, het hy amper gekom vir my. En dan laat dit jou weer stop en dink, Here, waarmee is ek werklik besig? Want jy sien, wat ons doen met wat ons het, openbaar ons siening van God. Die ou wat die 5 talente gehad het gaan doen wat sy meester sou gedoen het. Die ou met die 2 talente, dit wat hy gedoen het met wat hy het geopenbaar wat sy siening werklik van God is. En die ou met die 1 talent, wat hy gedoen het met wat hy het geopenbaar wat sy siening van die meester is. Wil jy werklik weet wat is jou siening van God? Kyk wat jy doen met wat jy het. Wat is jy besig om te doen met wat hy vir jou gegee het? Of weer vra, wat doen jy met wat jy het? Het ons sy liefde? Wie van julle glo, julle het sy liefde? Dan wil ek vra, wat maak jy met die liefde wat jy het? Glo jy die Here genees? Wie glo die Here maak gesond? Nou wat maak jy met dit wat jy glo? Jy sien, as ek glo ek het sy liefde, dan gaan ek sy liefde begin gee. Maar nou sê ons baie keer, ons is bang om vir mense liefde te gee. Ons is bang om vir siekes te bid. As ek bang is, dan wil ek vra, begin ek nie te leef soos die ou met die 1 talent nie? As ek bang is om vriendskap en liefde vir mense te gee, is ek nie besig om te leef soos die 1 talent mens? Glo jy God is jou voorsiener? En hoekom is ons bang as die Here vir ons sê, gaan saai in daai ou se lewe? Want Here, my budget klop nie. Here, ek het dit nie in my begroting om te gaan gee nie. Wie is jou voorsiener? Ja, maar Here, nee, wat maak ek met wat ek het? As ons kyk na alles wat ons besit en het, wie sin is dit eintlik? Wie sin is als wat ek by het? Behoort als nie aan hom? Dawid sê, alles, die skepping, die see, die maan, alles behoort aan hom. As gevolg van 'n vrees wat daar was in die diensknegt met die 1 talent, kon hy nie in geloof beweeg en uitstap nie. Het ons die regte prentjie van wie hy is? En ek wil afsluit daarmee. As daar vrees in ons binneste is, en ons het vrees wat
in ons binneste verhoed dat ons beweeg en doen, dan wil ek sê, dan's die volmaakte liefde van God nog nie in sy volheid in ons binneste. En vra die diaken so lank na vore kom. 1 Johannes 4 vers 18 sê hy, daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite, want die vrees sluit straf in, en hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Die derde diensknegt met die 1 talent. Die liefde van die meester was nie volkome in sy hart. Dis hoekom hy bang was. 2 diensknegte sien hom nie as kwaai, wetties, wreed. Die interessante is, die meester sê nie, hy bevestig nie dat hy so is nie. Hy sê net vir die diensknegt, wel as jy gedink het, as dit jou prentjie was, dat ek iemand is, hoor wat sê hy? Hy sê, maar sy heer antwoord en sê vir hom, jou slegte en luie diensknegt. Jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het, en bymekaar maak waar ek nie uitgestrooi het nie. Daarom moes jy my geld by die wisselaars gestort het, en ek sou by my koms, wat aan my behoort het, met rente ontvang het. Hy sê vir hom, hoor hierso, as jy dan hierdie vrees gehad het, dat ek so is, hoekom het jy dan nie gedoen, wat jy voor bang was nie? Sien, vrees is 'n baie slegte motiveerder en drywer. Vrees gaan jou lam lê. Ek dink hierdie ou se motiewe was in elk geval skeef geweest. My idee is, ek dink daai diensknegt het die geld gaan wegbegrawe. Hy het dit nie gaan sit by die banke om rente te trek, want jy sien as hy het gaan sit het by die banke, was dit geregistreer. As die meester nie teruggekom het nie, sou niemand hy geld kon kry nie. Die geldwisselaar sou dit gehou het. Maar toe hy het wegbegrawe, as die meester nie gekom het nie, het hy 'n talent gepak het. Ek weet nie, dit is maar my, ek al ingekyk het in die ding in. Maar wat ek wel weet is, hy het nie die meester geken soos die ander 2. Hoe ken jy vanoggend ons meester? Wie glo hy gaan terugkom? Ja. Hoe weet ons dit? Hy het so gesê. Wat doen ons terwyl ons vir hom wag om terug te kom? Wat doen jy met dit wat hy vir jou gegee het? En as jy wil weet wat ons moet doen, lees net verder daai gedeelte. Besoek die siekes. Help die armes. Gee die wat honger het, kos. Kerk, het ons werklik die regte prentjie van die meester? Ons gaan afsluit met hierdie nagmaal. Dankie Jaap, julle kan so lank uitdeel. Mense, hierdie nagmaal wil vir ons sê wie hy is. Hierdie nagmaal sê nie, dis 'n God wat vrees by jou wil afdwing nie. Hierdie nagmaal getuig nie van 'n God wat wetties is en 'n klomp reëls wat jou wil afdwing, en as jy nie die wette en die reëls nakom nie, sê is van die beste. Wat sê hierdie nagmaal vanoggend? As 'n meester wat jou liefhet. Daar's 'n God wat vanoggend genadig is. Dit wat Monica gedeel het, die woord wat sy gebring het vanoggend. God sê, kom na my toe, net soos wat jy is vanoggend. Het jy ook foute gemaak? Het jy gefaal? Hy sê, kom.
Het jy verkeerde besluite geneem? Hy sê, kom. Het jy dinge verkeerd gedoen? Hy sê, kom. Hy sê nie vanoggend, hoor hierso, Pieter, sort eers daai dinge uit, dan kan jy na my toe kom. Hy kom nie en hy sê, Anton, as jy daai reëls en daai goeders in plek het, en jy dit doen, dan kan jy kom. Hy sê vanoggend, kerk, kom vanoggend na my toe. En weet wat, God het soveel wat hy aan ons wil toevertrou. Hy het reeds soveel dinge vir ons gegee. In 2014. Fokus op hom, want dis waar ons nou is. Hoe hy gaan uitloop hierdie jaar, ek weet nie. Ek het die begin van 2013 gesê, 2013 kan nie slegter wees as die vorige jaar. Valse profeet gewees. Misfire. Kan 2014 erger wees as 2013? Ja, hy kan. Gaan my story change. Maar die God wat ek dien, is groter as wat hierdie jaar kan bring. Maar glo ons dit regtig? Ons gaan sien in hierdie jaar of ons dit geglo het. Hoe? Ons gaan dit sien aan wat ons doen. Hierdie jaar glo ek intimiteit met God. Hy wil dieper met ons gaan hierdie jaar. Hy wil jy. Glo ook verhoudings met mekaar kern belangrik. Jaag die vrede na met almal. Mense, bou aan verhoudings met jou gesin, familie, in besonder geestelike familie. Derdens, begin te gebruik wat hy vir jou gegee het. Use it or lose it. As jy bang om met mense kontak te maak, ja, ou se broek bewe partykeer. Just do it. Nike. Wees net die kanaal waardeur God kan werk. Hy wil deur jou werk, hy wil deur jou vloei, hy wil deur jou bedien. Wees net die kanaal. Die nagmaal sê vanoggend, hy het jou so innig lief. Het almal ontvang, is daar iemand wat dalk oorgeslaan is? As jy besoek vandag, asseblief neem deel. Dis nie Koninkrykslewe se nagmaal nie, dis die Here se nagmaal. So neem asseblief deel saam. Maar kom ons gaan staan, dan gaan ons net saam met die nagmaal gebruik. As jy dit al reeds gebruik het, is ook reg. Maar vanoggend, neem my brood. Here sê die nag waarin hy verrys het, die brood geneem, het gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek is. Sy liggaam is vir ons gebreek, omdat hy jou lief het. Neem jy daai liggaam vanoggend. Maar jy neem en sê, Here, as ek vanoggend 'n verkeerde prentjie het, baie van ons weet of ons 'n verkeerde prentjie het. As daar vanoggend vrees in jou hart is, bely dit vanoggend, sê Here, daar's vrees in my hart. Maar Here, hierdie nagmaal spreek van die liefde.
Laat die liefde deur my kom spoel. Want u liefde dryf die vrees uit. Dit dryf die vrees uit vir straf. Dit dryf die vrees uit. Bang wees om straf te verdien. Vader, en ek kom nou teen elke vorm van vrees. Dankie dat u liggaam vir ons gebreek is. En ek bid, Vader, soos ons hierdie brood neem en dit eet, soos wat dit deel word van ons liggaam en in ons liggame invloei, bid ek vanoggend dat u liefde in ons en deur ons sal vloei en sal kom spoel, Here. Dat die liefde vanoggend vrees sal uitdryf. As daar vrese is vir wat voorlê in hierdie jaar, dat die liefde vanoggend 'n vrede bring en alle vrees uitdryf in Jesus naam. Het hy die beker geneem en gesê, dit is my bloed wat vir julle gevloei het. Dis die Nuwe Testament. Dankie Here dat hierdie nagmaal sê vanoggend, ek is vry gekoop. Ek is vry gespreek. Ek is nie meer onder 'n ou verbond nie. Ek is in 'n Nuwe Testament. En ek vra vanoggend, Here, help dat dit wat U in ons lewens gedeponeer het, dat ons dit sal laat deurskyn, verander. Dat ons met U dinge besig sal wees. Ek dank U daarvoor in Jesus naam. Vader, ek dank U dat U ons so lief gehad het, dat U U seun gegee het. En Jesus, dankie dat U ons so lief gehad het, dat U gekom het. Dankie vir die Heilige Gees, wat U gestuur het. En Heilige Gees, dankie dat ons kan weet, U woon in ons vanoggend. En dankie dat ons kan weet, ons koning gaan terugkom. Vader, ek bid dat U ons sal help deur die Heilige Gees om in die regte goed besig te wees. Open ons oë, dat ons die regte prentjies sal sien. Geopende oë van die verstand, en Here, dat U vir ons wysheid sal gee, en dat vars en nuwe openbaring, van wie en wat U werklik is, bid ek in Jesus naam. En ek prys U daarvoor. In Jesus naam.